In die nuus vanaand, ANC president Cyril Ramaphosa sê Jacob Zuma het die party se grondwet in verskeie opsigte oortree. Honderde Botswana burgers woon die begrafnis van 44 van die 45 Limpopo busslagoffers by. Dis tyd vir die nuus in Afrikaans op S3. Goeienaand. Nou die ANC president Cyril Ramaphosa sê dit is noodsaaklik dat tugstappe teen sy voorganger Jacob Zuma oorweeg word omdat hy met 'n ander politieke party verbind word. Maar enige tugoptrede is nou glo egter tot na die verkiesing uitgestel. Ramaphosa het gepraat by 'n ANC stemwervingsveldtog in die Nomzamo-nedersetting buite Kaapstad. Die ANC president deur kruis Kaapstad die naweek om stemme in die DA-beheerde provinsie te werf. Tydens sy deur-to-deur-veldtog in die strand is hy gepeper met vrae oor moontlike tugstappe teen Zuma. Volgens berigte word Zuma se tugverhoor Dinsdag by Luthuli-huis in Johannesburg gehou, maar in 'n brief wat versprei word, word gesê dat die verhoor eers na die verkiesing gehou gaan word. Ramaphosa het benadruk dat die tugkomitee onafhanklik sal optree. Jacob Zuma maintains that he is still a member of the ANC. So as a member of the ANC, he's got to be dealt with within our disciplinary processes. Now he's been saying he's going to vote for another party. Then that adds to the various violations of our constitution. So we've got to be doing things in terms of the processes within the ANC and not be arbitrary and deal with people like him in terms of our own regulations. And our regulations are quite clear. Ramaphosa het persoonlik kennis gemaak met die haglike toestande in Nomzamo, waar die reuk van rioel sterk in die lug hang. The problems that we are facing in Nomzamo are the sewerages that are blocked. I think because of that is our overpopulation and also the gangsterism, people getting robbed whenever we have to go to work in the morning, and the water. Water supply is very bad, and also sometimes with the electricity. It's been a while, like I'm waiting for my 350 rand. They keep saying that I must wait for the SMS, but the SMS didn't never come back. Ramaphosa het ook Gugulethu besoek. Inwoners van Richie in die Noord-Kaap is hoopvol dat die besoek van ANC adjunkpresident Paul Mashatile werklike verandering in die dorp teweeg sal bring. Mashatile het Richie as deel van die party se deur-tot-deur verkiesingsveldtog besoek. Gemeenskapslede sukkel met verskeie maatskaplike kwessies en meen hulle word net rondom verkiesingstyd onthou. Die klein dorpie in die Noord-Kaap het nie net uitdagings met dienslewering nie, maar ook 'n hoë werkloosheidssyfer en vervalle infrastruktuur. Gemeenskapslede hoop hulle omstandighede sal verander na Mashatile se besoek. Kyk, ons kry ook swaar met die water en die huise en soos in die mense ook in die shanties, by die shanties lê so. Die ANC sê hy is bewus van die probleme wat inwoners in die gesig staar en beloof om binnekort aan die kwessies aandag te gee. Next week the province will be also starting a program of building more than 500 houses. But the challenges are always there. We know that many of our people, when we go to them, they complain about unemployment. That's why in our manifesto we are saying one of our biggest priorities is to implement our jobs plan so that people can get employment. Mashatile hoop die ANC sal meer as 60% van die stemme in die algemene verkiesing opraap. Die ANC regeer die Noord-Kaap met net meer as 55% van die stemme. Die voormalige tesourier-generaal van die ANC, Matthew Sposa, het die ANC intussen geloof vir sy beoogde optrede teen Zuma. Sposa het gepraat tydens die party se verkiesingsveldtog by Kabukweni in Mpumalanga. Hy sê die ANC het aansienlik ontwikkel oor die afgelope 30 jaar dat die party die regte besluit geneem het wat die oud-president betref. It must be lauded and praised for taking on Comrade Zuma. If he's a member of the ANC, he must subject himself to our discipline. We were all subject to our own constitution. So we look forward to Tuesday when he appears there and the charges will be laid to him like any member, because he calls himself a member of the ANC. I'm not so sure in my mind, but he must face the music.
Die laaste voorbereidings word getref om 78,000 Suid-Afrikaners wat oor see geregistreer is, in staat te stel om op 17 en 18 Mei in die algemene verkiesing te stem. Volgens die verkiesingskommissie gaan die kiesers hulle kruisies by 111 ambassades, hoogkommissariate en konsulate wêreldwyd trek. Aansoeke vir buitelandse spesiale stemme is nou gesluit. Die OVK in oorleg met die Departement van Internasionale Betrekkinge en Samenwerking het die proses begin om stemmateriaal asook die lys goedgekeurde kiesers oorsee te versend. Nadat die oorseese kiesers gestem het, word hulle stemme in 'n dubbele koevert verseël en alle stemme word in diplomatieke sakke geplaas en dan na die OVK se nasionale hoofkantoor gestuur. Kiesers in Israel, Sudan en Oekraïne sal nie kan stem nie omdat die Suid-Afrikaanse sendings in die drie lande om veiligheidsredes gesluit is. Onder de rouklaars het die begrafnisdiens van 44 van die 45 slagoffers van die Limpopo busongeluk op Molepolole in Botswana bygewoon. Die bus het paasfeespelgrims op 28 Maart verjaar van Botswana na Moria vervoer toe die ongeluk op die R518 naby Mokopane plaasgevind het. Die provinsiale LER vir gesondheid, Dr. Poppy Ramatuba, het die Suid-Afrikaanse afvaardiging by die diens gelei. 'N 8-jarige meisie was die enigste oorlewende. Die oorledenes se name is op hulle onderskeie kiste aangebring en die slagoffers het onherkenbaar verbrand en is met die hulp van DNA-toetse uitgeken. Die begrafnisdiens is regstreeks op Botswana se staatsuitsaaier en radiostasies uitgesaai. Ramatuba het Suid-Afrika se medelee namens president Cyril Ramaphosa betuig. Die busbestuurder gaan op sy tuisdorp Tamanga ter ruste gelê word. Die polisie in Limpopo het meer as 60 vermeende misdadigers in hegtenis geneem in verband met verskeie misdade waaronder onwettige mynbedrywighede, die onwettige besit van edelmetale as ook die oortreding van immigrasiewetgewing. 'N woordvoerder van die polisie, Malesela Ledwaba, sê die verdagtes sal binnekort in verskeie landroshowe in die provinsie verskyn. Ledwaba sê daar is ook beslag gelê op myntoerusting. Bly ingeskakel, die Afrikaanse nuus is terug net hierna. Welkom terug. Die Suid-Afrikaanse mans sewe span moes in bykomende tyd die knie buig teen Australië in die kwart eindronde van Wêreld Rugby se sewe reeks in Singapore. Die kragmeting het 24-11 geëindig na gewone speeltyd. Die blitse draf môre teen die reeks voorlopers Argentinië uit in die stryd om die 5de plek. Die Suid-Afrikaanse vrouespan gaan met die VSA kragte meet om die 9de plek. Die Sharks is deur na die eindstryd van die Europese uitdaagbeker nadat hulle die Franse span Clermont met 32-31 in die halfeindronde in Londen geklop het. Clermont was teen rusttyd met 28-18 voor, maar die Haie het die Castaings uit die vuur gekrap met 2-3 in die tweede helfte. Die Haie se losskakel Siya Masuku het ook die skaal in sy span se guns geswaai en al 8 sy pogings pale toe oorgeskop. En daarmee groet ons vereerst tot môre aand weer om 6:15 hier op S3. Geniet die Saterdag aand. Mooi bly.